Die ANC het reuse uitdagings in die provinsies. Vooral in Noordwes het die skeiding tussen die regering en die partij so te sê verdwyn. Steven Tau berig. Korrupsie, wanadministrasie en interne faksiegevegte. Die ANC is grootliks verlaam, sê baie ontleeders. En daar is geen beter voorbeeld hiervan as onlangse gebeure in die Noordwes-provinsie nie. Daar is meer as een les wat die ANC van sy interne probleme kan leer. Daar is soveel en baie belangrike lesse vir die ANC te leer uit wat in Noordwes en ook in andere, op ander vlakke in die rest van die land gebeur het. Maar ek dink die groot hoofsaak daar is as daar korrupsie of beweringe van korrupsie kom, smoor dit in die kiem. Moenie wag en wag en kyk of dit goeie loyale kamerade is wat daar moontlik daar agter is en hoop dit sal weggaan nie, want dit sal nie weggaan nie. En ons sien werklik hoe dit in die Noordwes nie weggegaan het nie. Volgens die jongste verslag, saamgestel deur die interministeriële komitee wat Noordwes se probleme moet bekyk, het die provinsiese departement van behuising 641 onafgehandelde huisbouprojekte. Die departement van gesondheid het 'n infrastruktuur agterstand van 2 miljard rand. Die provinsiese vrugtelose besteding het van 8,6 miljard rand 3 jaar gelede tot 15,3 miljard rand die afgelope jaar opgeskiet. Die komitee het bevind die kantoor van die premier was skuldig aan swak oorsig en power leierskap. Ander beskuldig ook die premier van die oprig van 'n parallelle administrasie onder beheer van sy vertrouelinge. Premier Soepramahomapelo het in Mei bedank, maar dit het die ANC byna 6 weke geneem om van hom ontslae te raak en toe nog 'n maand om sy plaasvervanger Job Mokoro te kies. Die vertraging dui op kampe wat erg koppe stamp. Maar hoekom het Luthuli Huis eers begin ingryp toe daar gewelddadige betogings was? Daar is nog 'n belangrike les in die feit dat hulle nie vinnig ingegryp het nie, want hulle het gedink deur die politieke sambriel van beskerming, van as 'n groot man baie korrup was, dan is die kleiner handlangers en ondergeskiktes, is hulle net baie veilig om ook korrup te wees. Met 2019 se verkiesings om die draai, hoe kan al hierdie probleme die regerende party beïnvloed? Dit kan die ANC baie seer maak as daar nie duidelik is dat 'n sekere faksie, en dit moet die Ramaphosa aksie wees, want dit is die faksie wat die groot beloning kry, wat ons sien in meningspeilings wat gedoen word. Dis die Ramaphosa mense wat werk met skoonmaak en opruiming van die staat, teenkanting van korrupsie. Dis hulle wat die steun kry van mense in openbare peilings, mense wat potensieel vir die ANC kan stem. Dis van daardie goeie wil van kiesers, ongeag of hulle ANC-lede is of nie, wat die ANC afhanklik gaan wees naarmate hulle na die verkiesing toe gaan. Theo, absoluut ongelooflike verslag wat hierdie interministeriële taakspan oor Noordwes opgestel het. Is daar enigiets daar wat jou regtig nog geskok het na al die jare van die provinsie waarneem? Nee, ek dink dit is maar net 'n finale bevestiging. Hierdie is nou hulle derde verslag en môre bespreek hulle hierdie verslag en dan kyk hulle hoe die implementering moet plaas, want daar's 'n groot klomp vrae daar rondom, maar ek dink Noordwes kan ons nou eintlik dis 'n disfunksionele provinsie. En ek het nog altyd gesê dat by baie provinsies, veral as mens kyk na Limpopo, het daar 'n mate van integrasie plaasgevind, maar by Noordwes het sy drie komponente nooit heeltemal gegel nie. Die gedeelte noord van Pretoria, soos Angowe, daai gedeelte is Hammanskraal, die gedeelte ver by Vryburg en daai gedeelte is Naledi en dan die onderste gedeelte Potchefstroom, Klerksdorp. Dit het altyd drie komponente gebly en hy ou Bob tussenin, ou Bob van Botswana. Maar nou, Pieter, het die nasionale regering besluit om uiteindelik alle provinsiale departemente daar oorneem. Hoekom het hy dit nie jare gelede al gedoen nie? Wel, Jacob Zuma se netwerke, Soepramahomapelo en die premiersliga was te sterk geweest. Ek dink dit is baie duidelik, Waldemar, dat Noordwes moet vir die res van Suid-Afrika dien as 'n waarskuwing. Dit is wat gebeur indien ons op hierdie pad sou aangegaan het onder Jacob Zuma. Noordwes is 'n mislukte staat. Dis 'n mislukte provinsie. Kan jy 'n bietjie detail daar soos byvoorbeeld? Openbare gesondheidsorgdienste het ineengestort. Dienslewering, openbare werke, paaie, riolering het ineengestort. Daar is nie meer die kapasiteit om daardie dienste uit te voer nie. Nou, elke dag Waldemar op die nasionale regeringsvlak sien ons nog instellings wat uitgehol is onder die Jacob Zuma jare.
Elke dag hoor ons van instellings soos AlexCor vandag, wat 10% van sy jaarlikse omset aan direkteurs oorbetaal het. Weet, Pravin Gordhan, die minister van openbare ondernemings, het 'n enorme taak voor hom, net om 'n bestekopname te doen van die skade. Noordwes is die waarskuwing. Supra Mahomapelo het 'n parallelle regering in daai verslag wat rapport gepubliseer het. Hulle het 'n parallelle regeringsstruktuur gevestig. En dit is wat gebeur as jy 'n gangsterstaat kry. Goed, nou is Supra Thew uit job Mokgoro, kan hy die pijpbroek, kan hy die job doen? Wel, hy is 13 dae nou premier. Hy sit met die ou MEC's, die lede van die uitvoerende raad. Hy gaan hulle moet verander, want hulle is deel van die ou gangster regering waarvan hy praat. En Supra is nog voorzitter van die ANC in die provincie. Precies. En hy, so nou sit jy, en die vraag wat ek aan hom gestel het, is wat is jou werk? My vraag was, job Mokgoro, wat is jou job? Jy moet net so 'n bietjie speel op die woorde. En uiteindelik is sy werk nou as premier om toe te sien dat die verskillende die verskillende departemente, die wat seksie 100A of B is, afhangend van of het toesighoudende intervensie is en of het oorname is. Hy moet toesien dat hulle saamwerk met die nasionale regering. So hy is eintlik 'n interim en 'n oorgangsfiguur tot volgende jaar se verkiesing toe. Goed, nou Pieter, met die aanstelling van Mokgoro eerder as van die premierslega se voorkeurkandidaat as premier, lyk dit of die ANC nou ernstig is om Noordwes recht te druk. Maar hoe belangrik is dit dat die president Ramaphosa gesien word, dat hy nasionaal skoonmaak, en hoe gevaarlik is dit dat hy nasionaal gesien word, dat hy probeer skoonmaak? Hy het 'n ontsettende moeilike taak, net soos Job Mokgoro op 'n provinsiale vlak het. Ek wil net een opmerking maak. Ek het met 'n ambtenaar van tesorie gepraat, wat al 25 jaar lang by die governance eenheid, die regeringseenheid van tesorie werk. Hy sê, dit wat hy, en hy is ontplooi Noordwes toe, dit wat hy nou daar besig is om te ontbloot, is die ergste voorbeeld van regeringsineenstorting, government collapse, in 25 jaar wat hy by tesorie gesien het. Ons moet nie die omvang van die mislukte provinsie onderskat nie. Job Mokgoro, Cyril Ramaphosa, as hulle werklik waar ernstig is om die staat regterlik, om dienslewering reg te stel, gaan hulle die netwerke moet ontbind en uit mekaar trek. Maar as hy dit doen, gaan hy die ANC uit mekaar trek. So, verskil van my, maar ek reken dit is, dis of die staat of die ANC, jy kan nie al twee red. So hy moet die skyn skep, Theo, dat hy skoonmaak, sonder om eindelijk, soos Pieter sê, regtig te veel aan die onderbou van hierdie patronaatskapnetwerke te verander, want anders gaan strukture van die ANC hulle steun weerhou dalk selfs van die party in volgende jaar se verkiesing. Dis reg, en daarmee nog provinsiale verkiesings plaasvind, uiteindelik, voor volgende jaar se verkiesing, om provinsiale leierskap te verkies. So, daar is ook nog hy interne dinamika, maar ek dink die meganisme wat hulle gebruik is nie die direkte hantering van die, kom ons noem die korrupte komponente nie, maar eerder om die valke te gebruik en allerhande ander instrumente ondertoor om van hierdie, kom ons noem het, hierdie bene om te trek, om te kyk of die ding nie maar wil omval nie. Maar julle is helemaal reg, die politieke risiko is geweldig hoog. Nou, in hierdie context van skoonmaak, Pieter, moet die ANC begin om lyste saam te stel vir volgende jaar se nasionale en provinsiale. Ja, hoekom sê jy bloedbad? Wel, uiteindelik gaan dit oor die verkryging en die behoud van mag. Nog niks wat ek gesien het, die afgelope, ons weet Cyril Ramaphosa, ek dink hy werk hard, ons weet, hy praat met baie mense, weet, hy het begin om skoon te maak waar hy kan, maar daar is benewens Cyril Ramaphosa, is dit nie veel wat vir my sê, dat daar 'n erns en 'n dringendheid by die ANC is om skoon te maak, soos wat nodig is nie. Wat het Jesse Duarte die afgelope naweek gesê oor Tony Yengeni? Die feit dat Tony Yengeni hoof is van hulle politieke opleiding, sê dit vir ons dat die ANC ernstig is? Ek dink nie so. Goed, maar die lysproses, die uitkomst daarvan gaan toch eindelijk bepaal wie in die parlement beland en wie in die wetgevers beland, nee, afhangend van hoe goed die ANC vaar. Pieter sê, 'n bloedpad kan dreig. Dis omdat dit bepaal eindelijk maar of jy kos op die tafel kan sit vir baie van die beroepspolitiek. Of jy die netwerk in stand kan hou. Heeltemal, en as ons dit dan vergelyk met ons vorige gesprek hier rondom die DA, wat die vermoë het om premierskandidate te nomineer en deur 'n formele proses te gaan, die ANC kan nie.
Die ANC kan eenvoudig nie daai soort name nou al gee nie, want hulle word sogenaamd gedeployeer of hulle word in plekke aangewys. So ons gaan bekleierye sien en dan maniere om kompromiskandidate te probeer. En veral in 3 of 4 provinsies, KwaZulu-Natal, Vrystaat en Noordwes, want dis waar die intensiteit van die geveg op sy hoogste is in terme van die Zuma-terugdrukpogings wat ons nou sien. En Pieter Laastens, hulle is glad nie nader dan in hierdie provinsies om konsensus te bereik oor eintlik enige nee, maar nie, maar die ANC is nader aan niks nie. Die ANC is nog steeds so verdeeld soos wat hy voor Nazrek was. Ek reken meer verdeeld as na Polokwane. Die ANC is 'n party in absolute gemors. As ek nog 'n nuusberig moet lees oor 'n streekskonferensie van die ANC wat gekanselleer is of wat hof toe gaan want hulle kon nie quorum bereik of ek wil ons nog baie van die flipping goed lees, maar ons moet ons self staal daarvoor. Baie dankie. Bly ingeskakel, daar lê inderdaad nog baie voor. Ek gesels ook met die DA se Lenet Max, nou adviseer natuurlik vir die nasionale minister van polisie. En studente ly honger en het nie verblyfgeld of boeke nie, ten spyte van die belofte van gratis hoër onderwys.